Goed, morgen of middag graad 12 en baie welkom bij vandaagse les. Bongie, ek bly juist ook hier. Goed, ek moet nou nie skrik as jy sien woordstrukture toetsie nie. Ons het gister so vinnig deurgegaan, ons gaan net daar deurgaan en julle gaan net dit op die skerm tik, so is nie regtig 'n toets nie. Goed, ons het gister bietjie gepraat oor al die verskillende woordsoorte en so aan, en ons het oefening 1 klaar gemaak. Ons het hierso waar jy voornaamwoorde moes ingevul het. Goed, ons gaan net oefening 2 en oefening 3 klaar maak, en dan gaan ons aangaan met die volgende werk. Goed, so julle kan weer vir my net die antwoorde daar intik, as jy weet wat het is. Goed, ek gaan die sinnetjie lees, dan kan jy vir my sê wat gaan die regte woord wees. Nommer 1. Die seun wie of wat die slang vashou, is my of myne vriend. Goed, die seun wie die slang vashou, of die seun wat die slang vashou? Wat gaan dit wees? Gaan dit wie wees, of gaan dit wat wees? Die seun wie die slang vashou, of die seun wat die slang vashou? Goed, Bongie, wat denk jy? Wie of wat? Goed, kom ons kyk daarso. Die seun wat die slang vashou. Goed, die seun wat die slang vashou. Goed, is reg, Bongie, is my vriend of myne vriend? Goed, Bongie het al gesê my, dis reg, 100%. Goed, so die seun wat die slang vashou, is my vriend. Dan die tweede enetjie. Die kinders wat op die bank sit, of wie op die bank sit, is allemaal in graad 8. Die kinders wat op die bank sit, of die kinders wie op die bank sit? Goed, wat sê julle twee? Wat gaan dit wees? Die kinders wat op die bank sit, of die kinders wie op die bank sit? Ja, dis reg. Dit is die kinders wat op die bank sit. 100%, mooi. Goed, dan nummer 3. Die winkel deur wie ek my handboeke bestel, of deur wat ek my handboeke bestel, het dit vinnig afgelever. Wie of wat? Die winkel deur wie ek my handboeke bestel, of die winkel deur wat ek my handboeke bestel? Goed, Bongie, wat denk jy is dit? Nompipemelo sê dis wat, die winkel deur wat ek my handboeke bestel, het dit vinnig afgelever. Bongie, sê jy dis wat, of sê jy deur wie ek my handboeke bestel? Goed, of jy kan nie besluit nie. Goed, dit gaan wees die winkel deur wie ek my handboeke bestel. Die winkel deur wie ek my handboeke bestel. Kan julle sien hierso? Die seun is 1. So die seun wie die slang vashou, gaan nie werk nie. Die seun wat die slang vashou, is my vriend. Goed, die kinders wat op die bank sit, is allemaal in graad 8. Die winkel deur wie ek my handboeke bestel, het dit vinnig afgelever. So as dit 'n mens is, gaan dit wees wat. As dit nie 'n mens is nie, gaan dit wees wie. Goed. Die pen wat ek vashou, is sy my of haar gunsteling pen, of die pen wie ek vashou, is sy my of haar gunsteling pen? En ek sê die pen wat ek vashou, of die pen wie ek vashou? Wat? Mooi, Bongie. Die pen wat ek vashou, is sy gunsteling pen, is my gunsteling pen, of is haar gunsteling pen? Die persoon praat van hulle self, so wie gaan dit wees?
Dit is sy gunsteling pen, dis my gunsteling pen of haar gunsteling pen? My gunsteling pen, mooi bongie, ja. Goed, dan nummer 5, my sissy, vir wie ek baie lief is, is nou eerst 3 jaar oud, of my sissy, vir wat ek baie lief is, is nou eerst 3 jaar oud? Vir wie of vir wat ek lief is, wat die een gaan dit wees? My sissy, vir wie ek baie lief is, of my sissy, vir wat ek baie lief is? Wie, mooi bongie, vir wie ek baie lief is. Dan nummer 6, ek het die bal, wie langs die veld le, laaste geraak, of ek het die bal, wat langs die veld le, laaste geraak? Ek het die bal, wat langs die veld is, laaste geraak, baie mooi. Goed. Dan nummer 7, die goudvis, wie in die rondte swem, lyk net soos Nemo, of die goudvis, wat in die rondte swem, lyk net soos Nemo? Die goudvis, wie in die rondte swem, of die goudvis, wat in die rondte swem? Ja, bongie, mooi, dis wat. Die goudvis wat in die rondte swem. Dan die meisie wie in die ambulance is, of die meisie wat in die ambulance is. Wat gaan ons daar sê? Die meisie wie in die ambulance is, of die meisie wat in die ambulance is. Wat klink vir julle reg? Die meisie wie in die ambulance is, of die meisie wat in die ambulance is? Dit gaan wees die meisie wat in die ambulance is. Het sy arm gebreek, het haar arm gebreek, of het hare arm gebreek? Het sy arm, het haar arm, of het hare arm gebreek? Wat een is reg? Goed, kom, wat denk jylle? Nompumelelu, wat denk jy? Gaan dit wees, die meisie het haar arm gebreek, die meisie het sy arm gebreek, of die meisie het hare arm gebreek? Wat die een? Haar, baie mooi. Goed, dan ons biere, wie se honde blaf, of ons biere, wat se honde blaf? Neem gereeld hulle honde na die parkie toe, of neem gereeld hulle sin honde na die parkie toe? Ons biere, wie se honde baie blaf, of ons biere, wat se honde baie blaf? Wateen gaan dit wees? Wie, mooi, ons biere, wie se honde baie blaf, neem gereeld hulle honde na die parkie toe, of neem gereeld hulle sin honde na die parkie toe? Hulle of hulle sin? Wat die een gaan dit wees? Hulle neem gereeld hulle honde of hulle sin? Daar is hy, mooi. Hulle neem gereeld hulle honde na die parkie toe. Mooi. Dan die laaste ene kies, die seun op wie ek verlief is, of die seun op wat ek verlief is? Wie of wat? Goed, bongie, dis reg, die seun op wie ek verlief is, op wie ek verlief is. Hou gelukkig ook baie van my, hou gelukkig ook baie van haar, of hou gelukkig ook baie van sy. Wat gaan dit wees? My, haar of sy?
So die seun op wie ek verlief is, as hy hou ook gelukkig baie van my. Mooi. Goed, en dan die laaste oefeningkie. Gee een woord vir die woorde en hakies. Die stoel op wat ek sit, het 'n lekker sagte kussing op. Die stoel op wat ek sit, het 'n lekker sagte kussing op. Watter een woord kan ons daar gebruik? Die stoel op wat ek sit. Wat se een woord kan ons daar gebruik? Die stoel op wat ek sit, in plaas van op wat, gaan ons watter woord kan gebruik. Goed, ek gaan die eerste enetjie vir julle gee, dan gaan julle dalk die ander makliker kan doen. So ons gaan sê die stoel waarop ek sit, het 'n lekker sagte kussing op. So dis die stoel waarop ek sit, het 'n lekker sagte kussing op. Goed, kom ons kyk die tweede een. Die see in wat ons swemse water is lekker warm vandag. Die see in en wat? Wat gaan ons daar gebruik? So die eerste een was op en wat? Dit was waarop. So nou sit in en wat gaan wees? Waarin, mooi, baie mooi bongie. Die see waarin ons swem, se water is lekker warm vandag. Dan, nommer 3, my speelgoedkarretjies is lank al gebeure. Ek speel nie meer met dit nie. Met en dit, wat gaan ons daar insin? Dat ons speel nie meer met dit nie. Ek speel nie meer. Het julle gehoor van daarmee? Ons speel nie meer daarmee nie. Daarmee. Goed, dan. My ma koop gereeld eie. Sy kan die sonder dit lasagne maak nie. Sy kan die sonder dit lasagne maak nie. Wat gaan dit, wat gaan hierdie woord wees? Goed, julle kan sien elke keer met hierdie woorde, die laaste deel van die woord verander na 'n aar. Soos op wat word waar, wat word waar, dit word daar. Goed, en dan gebruik ons weer die eerste woord. So dis waarop, waarin, daarmee. So wat gaan hierdie ene word? Dit gaan wat word? So ons gaan, hierdie gaan, daar word. So dan is dit daar, sonder. Goed, en is een woord, onthou, alles is. So kan julle sien die laaste woordkie, kry 'n aar klank. Ach, laat ek net teruggaan. Die laaste woordkie kry 'n aar klank, en dan skryf jy die eerste een langsom. Daar, sonder. Daar, mee. Waarin, waarop. Goed, kom ons kyk of jy die volgende een verstaan. Met en wat gaan jy die stoep vee? Met en wat gaan jy die stoep vee? Wat gaan ons daar, wat se woord gaan ons daarmee gebruik? Met en wat. So wat gaan word? Kyk, hierdie is met en wat. Daai een was met en dit. Hierdie een was daarmee. So wat gaan hierdie een wees? Met en wat gaan wees? Waarmee. Waarmee gaan jy die stoep vee? Mooi, bongie, dis reg. Goed, dan nommer 6. Die baba hondjie is mal oor sy nuwe kosbak.
Hij eet elke dag uit dit. Goed, so dit gaan, wat gaan hierdie een woord wees? Hij eet elke dag, mooi, daaruit, mooi Nompumelelo, daaruit, baie mooi. Sien, as mense het net eerst verstaan, dan is het eindelijk makkelijk. Goed, kom eens kyk hierdie een. Wat vir het jy 2 nieuwe boeken en 10 potloode nodig? Wat vir? Goed, wat gaan hierdie ene wees? Oké, okay, ek gaan nou helemaal verander. Wat vir het jy 2 nieuwe boeken en 10 potloode nodig? Wat gaan die woord wees? Al 2 woorde gaan verander daar. Goed, hy gaan dalk bietjie moeilik wees. Dit gaan wees waarvoor. Waarvoor. Goed, hy gaan wees waarvoor, as jy hom een woord moet maak. Waarvoor. Dan nummer 8. My ouers hou nie van dit as ek laat uitbly nie. Wat gaan dit wees? My ouers hou nie van dit as ek laat uitbly nie. Mooi, daarvan. Hulle hou nie daarvan as ek laat uitbly nie. Goed, dan nummer 9. Die bottels waaruit die spelers drink is van plastiek. Goed, as hy so gaan lyk, hier is nou 'n bietjie uitvang ene soos wat en vir. Waar en uit gaan het net wees waaruit. So die 2 woorde word net langs mekaar geskryf. Die bottels waaruit die spelers drink is van plastiek. Want mens kan toch nie sê uit waar nie. Jy gaan sê waar uit. Goed, en dan die laaste enetjie, nummer 10. My ouma het die kombers onder en wat ek slaap speciaal vir my gebruik. My ouma het die kombers onder en wat ek slaap speciaal vir my gebruik. Wat gaan daai antwoord wees? My ouma het die kombers onder en wat ek slaap spesiaal vir my gebruik. Kom probeer, ek weet julle weet wat dit is. Mooi bongie, waaronder. Sien, dis weer dieselfde, waaronder. Baie mooi. Goed, dit was dan die oefening gewees. Goed, kom ons kyk bietjie hierso na woordstrukture. Dit is maar net ook van die verskillende woordsoorte wat ons gedoen het. Hier is hulle maar net so bietjie de mekaar en 'n klomp verskillende goed, so sinonieme en antonieme en so aan. Goed, kom ons kyk. Jy moet jou taalreëls baie goed ken om goed te doen in hierdie afdeling. Elke antwoord kry 1 punt. Goed, so kom ons kyk. Hoeveel punte kan julle elkeen kry? My kat het 'n deftige 5.1 Frankryk naam. Gee die korrekte byvoeglike naamwoord. Goed, en onthou as daar hoofletter is, moet daar hoofletter wees. So, my kat het 'n deftige Frankryk naam. Gee die regte byvoeglike naamwoord. Wat gaan ons Frankryk na toe verander? Waarna toe sal ons Frankryk verander? My kat het 'n deftige wat se naam? Goed, as ek vir jou gesê het, my kat het 'n deftige Amerika naam, dan sal dit gewees het, my kat het 'n deftige Amerikaanse naam. So as ek nou vir jou sê, my kat het 'n deftige Frankryk naam, wat gaan dit wees? My kat het 'n deftige, mense wat van Frankryk afkom, noem ons,
Hier is nogal so 'n bietjie uitvangertjie bongie. Wat dink jy, Nompo Lelo? Waar is Frankrijk? Weet julle waar is Frankrijk? Dis in Europa. So wat is dit in Engels? Mooi. Franse. Dis reg, Franse. Goed, so, my kat het 'n deftige Franse naam. Franse, Franse naam. Goed, Honoré de Balzac, maar ons noem hom sommer Tat. In die aand, gegee een woord vir die omskrywing. So, as ons sê, in die aand, en hulle sê, gee een woord daarvoor, wat gaan ons sê? Wat gaan ons sê? In die aand, een woord vir in die aand is wat? Ok, ek sal vir jou 'n leidraad gee. As ek vir jou sê in die oggend, dan gaan ek vir jou sê soggens. So, in die aand gaan wat wees? So, in die oggend is soggens. So, in die aand gaan wat wees? Wat in die aand gaan wees? Saans. Saans. Het julle al gehoor van saans? So in die oggend is dit soggens, in die middag is dit smiddag en in die aand is dit saans. S A A N S. Saans. Goed. Soms terwijl ik zit en schrijf, slaap. Voor mijn voeten op die bed is. Goed, nou moet je een woord sê van waar je sy voeten op die bed is. O, excuse. Kan julle my nou beter hoor? My internet wys dat alles reg is. Ok, is reg. Ok, so kom ons kyk het geweet. In die aand gaan dan weer saans, terwyl ek sit en skryf, slaap hy op die lesenaar naby die rekenaar. En snags slaap hy op die, waar my voete op die bed is. Waar my voete op die bed is, dit is 'n bietjie moeilike een dalk, dat is jou voetenend. Jy het al gehoor van 'n voetenend, dit is 'n bietjie moeilike een. Kom ek kyk net, hiersoos dit. Voet en end. Goed, voet en end. Dit is 'n bietjie moeilike een. Goed, so, dus waar jou voete op die bed is, dis die onderste deel van jou bed, is jou voet en end. Goed, dan wanneer ek in die tuin stap, stap hy saam. Hy laat nie toe dat die honde saam stap nie. Dan by 5.4, tydens etes, sit hy agter my op die vensterbank en ek mag nie vergeet dat hy saam eet nie. Goed, nou sê hulle vir tydens, ons moet 'n sinoniem gee. So, 'n sinoniem is 'n woord wat dieselfde beteken. Sinoniem selfde. So wat se woord beteken dieselfde as tydens? As ek vir jou sê tydens etes. Wat se woord gaan dieselfde beteken as tydens? Tydens gaan sê dit is terwyl hy eet. So wat gaan nog 'n woord wees daarvoor? Tydens, 'n sinoniem daarvoor gaan wees gedurende, gedurende. Ek kyk net of hulle 'n ander woord ookie gee. Nee, net gedurende. Goed. Gedurende.
onthou net, daai woord wat jy daarin sit, moet ook in die sin inpas. So dit help nie, ek sê iets soos terwyl nie. Want terwyl en tydens kan ook dieselfde wees, maar ek kan nie sê terwyl etes sit hy agter my op die vensterbank nie. So ek moet 'n woord daarin sit wat nog steeds in die sin pas. So dis hoekom ons sê gedurende etes sit hy agter my op die vensterbank en ek mag nie vergeet dat hy saam eet nie. So dan as ek vergeet, klap hy my op my skouer. Hy hou veral van aardappels, wortels en kool. Gee die versamelnaam. Nou wat noem ons aardappels, wortels en kool? Wat noem ons daai al daai goed saam? Iets wat meeste kinders nie van hou nie. Groente, mooi, groente. Koop julle hou van groente? Maar as julle nie hou van groente nie, gelukkig as mens ouer word, dan hou mens meer van groente. Goed. Dan dat is baie vrede en lief. Solank as wat jy na sy dans. So ons moet die samenstelling gee vir vrede en lief. Hierdie is regtig vir my nogal moeilike vragie, so dis nie altyd sulke moeilike vrae wat in julle vraestel is nie. So dit is maar net om julle bietjie voor te berei. So as ek vir jou sê vrede en lief, jy moet 'n composition maak, 'n samenstelling. Hoe gaan ons om een woord maak? Dat is baie, ons gaan sê, jo, baie mooi amper, vredelievend, vredelievend. Kyk, ga die spelling, vredelievend, amper het jy om daar, vredelievend. Goed, so hy is baie vredelievend. Dat ek net sien waar ons, so lang as wat jy na sy wat dans, voltooi die vaste indruk, uitdrukking. So wat sê een mens, mens moet na iemand se wat dans. Jy dans na iemand se. Dit beteken, mens doen wat hy wil hê. So as jy dit sê van iemand, dan beteken dit jy, hy hou daarvan as almal doen wat hy wil hê. Dan dans mens na sy pype. Goed, as jy na sy pype dans, dan beteken het, mens doen wat iemand anders wil hê. Goed, soos wat hierdie kat nou, hy is vredelievend as mens na sy pype dans, so hy is vredelievend as een mens doen wat hy wil hê, jy moet doen. As jy vir hom kos gee terwyl jy eet en so aan. Goed dan, as hy sy self, homself of hy self in die son sit en lek. Wat teen gaan dit wees? As hy sy self, as hy homself of as hy hy self? Homself, baie mooi. As hy homself in die son sit en lek, is hy die toonbeeld van ontspan rustigheid. Hulle sê ons moet hierso die korrekte vorm van die byvoeglike naamwoord gee. So, daar staan net in hakies, ADE, want is 'n adjective, 'n byvoeglike naamwoord is 'n adjective. So kom ons kyk wat vra hulle hier. As hy homself in die son sit en lek, is hy die toonbeeld van ontspan rustigheid. So wat gaan, hoe moet ons ontspan bietjie verander sodat hy in daai sinnetjie inpas? Soos ek sê, hierdie is vir my ook maar bietjie moeilik vir julle. So hierdie gaan wees ontspanne rustigheid. Gedan, maar kielie hom in die maag en hy word 'n malle mele, 'n merry-go-round van skerp naals en tande. Daar moet jy 'n antoniem gee. So, 'n antoniem is iets wat teenoorgesteld is. So, wat is die teenoorgestelde van skerp? Die antoniem van skerp, die opposite van skerp. Wat is dit? Die opposite van skerp, die antoniem van skerp. Wat gaan dit wees?
as dit nie skerp is nie, is dit? Kom Bongie, jy moet weet. As ek vir jou sê die mes is nie skerp nie, hy is. Nompumelelu, wat is die teenoorgestelde, die opposite van skerp? As iets nie skerp is nie, as die mes is nie skerp nie, hy is. Stomp, dankie Bongie, stomp, dis reg, hy is stomp, is blunt, stomp. Goed dan, as jy een papier vrommel, dit beteken jy maak so balliekie met hom, jy vrommel hom in mekaar, kom hy aangehardloop, gereed om met die papier te beklei, die dood toe. So ons moet een voorsetsel is een klein kort woordjie. So wat se voorsetsel gaan ons daar insit? So as jy papier vrommel, kom hy aangehardloop gereed om met die papier te beklei, die dood toe. Wat se klein woordjie gaan ons daar kan insit? Mens praat van iemand beklei tot die dood toe. Baie mooi. Baie mooi. Goed, tot die dood toe. Goed dan, maar moenie vir hom 'n muis wys nie. Dat hou niks van hulle. Ryk nie, of niks van hulle reuk nie. Wat se een gaan daarin pas? Ryk of reuk? Reuk, mooi. Hy sal groot, skrik as die muis, gee die vergrotende trap. Wat is die vergrotende trap van groot? Goed, dan kom ons by trappe van vergelyking. So jy kry die stellende trap, dan die vergrotende trap, en dan die oortreffende trap. Mooi, groter. Groter is die middelste een, so dit is G-R-O-T-E-R, groter skrik as die muis. En vir die rest van die dag, hoef jy hom, voltooi die infinitief. Voltooi die infinitief. Goed, kom ons kyk gaga huise, wat sê hulle? Nie te soek nie. Goed. So, hulle probeer maar eintlik maar net vir jou sê, voltooi die sin. Goed, so van die rest van die dag, hoef, van hoef af is die infinitief. Hoef jy hom? Nie. Hoef jy hom? Nie te soek nie. So, jy moet maar net die sin reg voltooi. Hoef jy hom? Nie te soek nie. Toe ons hom een keer by een muis los, het hy vir dae lang in die varings weggekruip. Gee die verklein woord. Een varing is een plant. So onthou, varings is die meervoud. So wat gaan die verklein woord wees van varing? Varings se verklein woord. Wat gaan varings se verklein woord wees? So uit in die plante gaan wegkruip. Goed, hierdie varings se spelling is nogal moeilik, dis ook 'n uitvangertjie. Goed, ek gaan vir julle wys hoe lyk hy. So varings se verklein woord gaan wees varing kies. Varing kies. En luister mooi, daar is 'n S, want dit is 'n meervoud. Varing kies. Goed, kyk hoe lyk hy, as mens na die spelling kyk. 5.15, varing kies. Kan julle dit sien? Varing kies. So die G val weg en hy kry 'n kies. Varing kies. Goed, dit is nogal 'n moeilike enetjie. Is gewoonlik 'n uitvanger, nie eers die huistaal mense kan dit gewoonlik regspel nie, so dit is 'n moeilike een. Goed, dan kyk ons na die volgende deel. Daar is 'n tafeltennisballetjie in die huis. 'n Table tennis ball.
Gooi dit vir Tat en hy word 'n luiperd, 'n leopard, 'n leeu wat sy prooi kruip. Vorm 'n ander werkwoord hiervan. Wat noem ons dit? As 'n leeu nader aan sy prooi gaan, ons sê hy doen wat? 'N leeu wat sy prooi, hoe gaan ons daai sê? Dis nie kruip nie, maar ons moet daai woord bietjie verander, ons moet iets vooraan sit. Bekruip, baie mooi. Bekruip. 'N tier wat jag. In plaas van, gee die afkorting. Goed, laat 'n bietjie hoor, wat is die afkorting van in plaas van? Die afkorting van in plaas van. Afkorting. Goed, mooi bongie. Goed, luister gou-gou. Ek wil hê julle moet hierdie onthou, dan gaan dit vir jou baie maklik maak. As 'n woord, as dit een woord is, is daar nie punte tussenin nie. Soos byvoorbeeld sê nou maar straat, dan is dit STR punt. So as dit 'n punt na die letters. As dit verskillende woorde is, is daar punte tussenin. Soos hier, in plaas van, of as gevolg van, of deur middel van. So enige iets wat klomp verskillende woorde is, soos drie woorde of twee woorde, los woorde, het altyd 'n punt tussenin. As dit een woord is, gaan jou punt net aan die einde van die woord wees. Goed, ek hoop dit help julle bietjie. Dan in plaas van 'n muis, duik hy op 'n balletjie af. As die balletjie wegkom, jaag Tat hom tot in 'n hoek en stadig maar, wat noem ons, wat sê ons, is, dit is 'n uitdrukking ook. Ons, as jy daai uitdrukking moet voltooi, mens sê stadig maar, weet nie of julle hierheen gaan weet, nie. As iemand iets baie stadig doen, dan sê jy, ag toe maar wat, hulle sal op die einde ook klaar kry, dan sê jy dit stadig, maar seker. Het julle al van dit gehoor? Stadig, maar seker. Stadig, maar seker. S-E-K-E-R. Seker. Sal hy, 5.19, die oorhand kry. Gee een woord as synoniem. As jy die oorhand kry oor iets, wat 'n ander woord gaan presies dieselfde beteken. As jy die oorhand kry, beteken dit jy kom eerste, jy kry dit reg. So wat se een woord gaan vir ons sê dieselfde beteken as die oorhand kry dan? As jy eerste kom of iets reg kry, dan kort woordjie. Dan wat jy? Wen, baie mooi. So hy sal wen, hy sal die oorhand kry, hy sal wen. Dan, hy behandel daardie balletjie net soos 'n leeu, 'n doodbok behandel. Wat is die regte vorm van die woord daar? Net soos 'n leeu, 'n watse bok behandel, nie 'n doodbok nie, 'n bok wat dood is, noem ons 'n watse bok. Daar kort, ons moet daai woord bietjie verander. So hoe gaan ons hom verander? Dis nie 'n doodbok nie, is 'n watse bok. Dis net so sê nou, maar ek sê vir jou, dis 'n doodmens. Ons gaan nie sê dis 'n doodmens nie, dis 'n watse mens. Nompumelelu, gaan jy probeer? Wat gaan ek sê? Ek gaan nie sê dis 'n dood mens nie, of is 'n dood hond, of 'n dood kat, of 'n dood bok nie. Ek gaan sê dit is 'n watse mens of 'n kat. 'N Goed, dit gaan 'n dooie. 'N dooie. So D-O-O-I-E, 'n dooie. Bok wees, dooie. Goed, daar op die einde
staan hy, dooi jy. Goed, so partij van hierdie is so bietjie moeilik, maar dit is om julle bietjie net mooi te wys precies waar gaan dit. Goed, ons het nog 5 minute oor, kom ons gaan aan met hierdie. Is 'n werkkaart, taalslim rapport. Ja, hierdie ou is die redakteur van rapport, Waldemar Pelser. Rapport is die toonaangewende Afrikaanse Sondagkoerant en bereik 20% van die Afrikaanse mark. Dit is in 1970 vir die eerste keer gepubliseer. Vir die jongste Afrikaanse nuus besoek www.netwerk24.com. Om navraag oor subskripsies, skakel 0861-772-285, kantoorure, of stuur 'n e-pos na intekenare by media24.com. Goed, so kom ons kyk wat vra hulle hieroor. So hierdie is 'n advertensie vir rapport, as jy wil inskakel daarop, of as jy iets wil weet van die nuus. Hulle sê hierso by 1, skryf die vroulike vorm van redakteur neer. Redakteur is manlik, nou wat is die vroulik van redakteur? Wat gaan die vroulik wees van redakteur? Kom, ons is amper klaar, wat denk julle? Die vroulik van redakteur. Goed, hy gaan wees redaktrice. Redaktrice. Kyk al boonste een. Redaktrice. Soos redaktrice. Een I-S-E. Redaktrice. Dan vra hulle nummer 2, wat is die funksie van die klemteken in sin 1? Die klemteken, rapport is die toonaangewende Afrikaanse Sondagkoerant. So wat doen die klemteken daarso? Hoekom is daar, wat is die funksie van hom? Die funksie van die klemteken is, hulle wil hee, ons moet die woord beklemtoon. Dit is hoekom het 'n klemteken is. So ons moet die woord beklemtoon. So dit beteken, dis nie enige Sondagkoerant nie, dit is die Afrikaanse Sondagkoerant, die beste een. So dit is 'n spesifieke een, so hulle wil klem op die woord sit. Hulle wil hê ons moet hom beklemtoon. Goed, dit is 'n aanwysende woord en beklemtoon of dui spesifiek die koerant aan. Die funksie van die klemteken is om uit te druk dat die koerant die sterkste of die meeste toon aangee. Goed, so, ek kon maar net gesê daarso, wat is die funksie van die klemteken? Dit is om te beklemtoon dat die koerant die beste Afrikaanse koerant is, of die algemeenste. So jy kon enig iets soos dit gesê het, iets wat net vir jou sê, dit beklemtoon daardie sin, sodat jy meer aandag gee daaraan. Goed, dan by 3 vrae, hulle gee 'n antoniem vir eerste. 'N antoniem het ons gesê, onthou, sinoniem, selfde. Antoniem, anders. So sinoniem, selfde. Antoniem, anders. So antoniem is die teenoorgestelde. So wat is die teenoorgestelde van eerste? Laaste, baie mooi. Dan nummer 4, die woord eerste is 'n rangtelwoord. Wat is die hoofdtelwoord van eerste? Goed, toe ons telwoorde gedoen het, het ek vir julle gesê, ons kry 'n hoofdtelwoord en 'n rangtelwoord. Nou, hoofdtelwoord is die gewone syfer wat ons kry, soos 1, 2, 3, 4, 5, 100, 90, miljoen. Dit is die gewone, dit is die hoofdtelwoord. 'N rangtelwoord sê vir jou hoeveelste is dit. So dit is eerste, vijfde, negende, honderdste, miljoenste. So dis hoeveelde of hoeveelste iets is, is die rangtelwoord. Goed, so as ons kyk,
eerste is een rangtelwoord, so wat is die hooftelwoord van eerste? Wat gaan die hooftelwoord wees? Eerste is die rangtelwoord, so wat is die hooftelwoord? Van wat wordt eerste afgeleid? Een, baie mooi bongie, baie, baie mooi. Goed, dan, nee, ons tyd is verby, sien ek. Goed, ons gaan die rest van hierdie vraagies, gaan ons maandag doen. En dan kan julle sien, hier so dat ek vir julle bykie lekker blokkies raaisel ook. Ek is mal oor blokkies raaisels. En so paar werkskaarte. So ons gaan maandag bykie verder daarna kyk. Dit is so 'n deel van hersiening ook, net om te kyk of julle verstaan die laaste goedjies wat ons gedoen het. Ons pas dit net bykie toe. Goed. Dan gaan op die skerm, excuse, is die skakels, julle ken dit nou al, en as jy nog op die nuusbrief ingeskakel is nie, asseblief skakel in, dat jy kan sien of die tye dieselfde bly, en so aan, en dan sal ek vir julle volgende week sê, hoe gaan die assesserings werk, en precies wat ons dan die rest van die week gaan doen, maar maandag gaan ons aan met hierdie, en ons gaan net lekker saam na blokkiesraaisels doen, so asseblief, moenie vergeet om weer in te skakel nie, en dan moet julle 'n baie, baie fantastische, lekker naweek hê en lekker uitrus en dan sien ek julle weer maandag. Tot ziens, matrieks.